Hallo almal, baie welkom by my kanaal. Ek het 'n lekker verrassing vir julle. Dis reg, ek en die mooi span het lekker gespeel. Nou die bekende wat ek hier het vandag, sy speel as Dr. Noké in Binnelanders en sy is ook 'n baie talentvolle fotograaf. Ek stel bekend Kate Roodman. Hallo, ek is Kate Roodman en ek is vandag hier saam met Annelies, Jean en Angelique. Die lieflike Jean gaan my kleeranalise doen wat ek nog nooit van tevore gedoen het nie. So ek is baie opgewonde om te sien wat my seisoen is en wat se klere ek eintlik veronderstel is om te dra. En dan die lieflike Annelies gaan my make-up doen en Angelique my hare. So ek is opgewonde om te sien hoe alles gaan uitdraai. Ek sien vreeslik uit om Kate se kleeranalise te doen en met julle te deel. Geniet dit. So, met die silwer, as jy 'n koue ondertoon het, sal jou gelaatstrekke totaal en al blom en effortlessly net amazing lyk. So, as ons nou van die silwer na die goud gaan, nê? Nee? Dis onmiddellik warmer. Onmiddellik. En onmiddellik voel dit of jou gesig en die kleur een vorm. Daar's nie 'n isolasie tussen jou gelaatstrekke en die kleur wat voor jou is nie. Ek sien nou wat jy bedoel met wat jy voorheen gesê het oor die float en die nie float. Ja. So hierso voel dit of jou kop float bo die kleur. Dis 'n baie mooi kleur, dis lekker edgy, maar dit voel nie of hy bind met iets behalwe jou mooi blou oë wat, jy weet, blou oë kan gou koud lyk. Maar as ons soontoe gaan, al jou gelaatstrekke, nie net jou goue blonde hare nie, Dis 'n jou massiewe gelaatstrekke. verskil. Ja. So jy het definitief 'n warm ondertoon en as jy kyk ook na jou Yay! as jy kyk na jou vel ook, daai natuurlike blos op jou wange lyk net effortlessly mooi. Ja, dit is baie interessant. Ja. Okay, so hierso het ons sagte somer. Dis baie muted, koue pastelle. Jou lippe lyk vir my baie mooi, veral die kleur hier onder jou. Maar ek voel die res van jou gelaatstrekke voel ek fade away. Daar's niks wat pop en enhance word hierdie kleur nie. So ek dink nie hierdie is die kleur vir jou nie. Okay. Hierso, ek hou van die diepte en die saturation van die kleur hierso en ek voel die navy laat jou oë baie mooi pop, maar hy's baie swaar. So as jy nou gaan lekker make-up aansit en dalk 'n lekker rooi of burgundy lippie, gaan hierdie amazing lyk. Maar hy's baie swaar. So hy trek bietjie jou gelaatstrekke af. Wat dink jy? Ja, ek gaan met wat jy sê, ek leer hier. Okay, nou as ons van hier na hier gaan, voel ek ook nie ons wen al nie. Ek voel ek Bietjie ek dreinerend, ja, né? baie, Bietjie baie. dreinerend. So beide van hierdie, die sagte, baie sagte pastelle. Hierdie lyk vir my actually mooier as die onderste een. Ja, stem Daai saam. pink en sagtheid, maar dit voel vir my die res van jou gelaatstrekke gaan bietjie verlore. Hierdie een voel ek net alles gaan verlore. Ja, ek verdwyn 'n bietjie. Jy verdwyn 'n bietjie. Okay. So ons hou aan drape. Lekker. So hierso het ons diep herfs, so dis diep saturated warm ondertoon kleure. Ek hou van die warmte teen jou. So byvoorbeeld hierdie mosterd en die burgundy, maar weer eens, dis bietjie swaar, bietjie diep. Ek voel ek soek bietjie meer van 'n brightness saam met jou gelaatstrekke. Okay, hierso gaan ons na ligte somer. Baie mense met natuurlike blonde hare is ligte somers. Maar omdat dit in 'n koue seisoen is en jy het 'n warm ondertoon, werk dit ook nie 100% nie. Ek Ek voel jou sien wat oë jy lyk bedoel. mooi, jou oë lyk mooi met die blou. Jou lippe lyk mooi met die pink, maar as ek na die geheel prentjie kyk, die groot prentjie wat ons na kyk, voel ek daar's nog steeds vir my 'n isolasie tussen jou gesig en die klere. Sien Ek jy kan dit? dit sien. Ek hou baie van hierdie klere by jou, maar daar's Dit is iets van mooi. dit. Ek dink is omdat dit koud is en jy is warm, wat net nie 100% Saamwerk nie. So ver hou ek die meeste van hierdie. Okay. Dis my seisoen. Hoe is dit? Ja, dis Interessant. helder lente. So dis helder kleure met 'n warm ondertoon. Ek gaan dit een kant sit, want ek is nie 100% oortuig nie. Dit is baie baie helder. So dit kan dalk, ek voel as ek wegkyk en vir jou kyk, sien ek die kleur voordat ek jou sien. Jy hoor wat ek sê. So al is dit 'n warm ondertoon, is helder, jy wil nog steeds voel jou gelaatstrek en die kleur vorm geheel prentjie eerder as wat die kleur jou features oorweldig. Maar kyk, soos hierdie groen, kyk hoe tel dit jou. Jou oë lyk actually groen Ek saam kan met dit die sien. teal en die groen, nee. Ek So kan dit ek hou baie van hierdie. So ek gaan dit een kant sit en dan hou ons aan drape. Oh, so interessant. Hierso het ons warm herfs. So hy is nie so diep en swaar en donker soos diep herfs nie. Ek hou verskriklik baie van hierdie kleure by jou. Die mosterd, die rust, hierdie warm chartreuse, die teal. en die bruin. So ek gaan hom ook een kant sit. Ek voel as jy kyk na jou kakebeen ook. Kyk hoe mooi definieer dit jou kakebeen. Ek kan dit onmiddellik sien, ja. So jou kakebeen is gedefinieer. Ek voel jou lippe lyk baie mooi gedefinieer. Die kleur lyk goed, jou complexion, jou wange lyk amazing, jou oë pop. Ek hou verskriklik baie van hierdie. Okay, ek gaan een kant sit. Okay, nou kyk wat gebeur as ons van warm herfs na helder winter toe gaan. Sien jy hoe oorweldig die kleure jou feature? Ek kan dit sien. Nee. So ons sien totally die kleure. Dis baie mooi kleure, maar ons sien die kleure heeltyd voordat ons jou feature sien. En jy wil nie klere dra wat jou gelaatstrekke oorweldig nie. En jy wil nie voel jy moet so baie make-up dra net om te match met die klere nie. Dit is die ander kant. Natuurlik, ja. So baie mense wat hou van helder klere wat nie noodwendig in daai seisoen is nie of wat die verkeerde seisoen se helder klere dra, dra te veel make-up want hulle voel hulle moet match met daai klere, maar eintlik weet hulle net nie wat hulle seisoen se helder klere is wat effortlessly mooi lyk. Maak sin. So jou seisoen se klere sal jou nooit laat voel ek moet make-up aansit nie. Ek meen ons almal hou van make-up aansit. Jy voel jy kan meer natuurlik gaan. Presies. Okay. Veral die dae wat jy nie lus is vir make-up nie, of jy net ek hou nie van te veel nie, so dis great. Ja. So hierdie is baie mooi, baie fun, maar as ek wegkyk en vir jou kyk, sien ek heeltemal die kleur voor jou gesig sien. Okay. Okay. Hierso het ons warm lente. En ek dink dit lyk baie mooi. So dis warm bloue, chartreuse. Die verskil tussen hierdie een en die warm herfs wat ons nou ook gesien het, is hierdie seisoen het bietjie meer van 'n helderheid aan hom. Waar die warm herfs is bietjie meer diep en muted en jy weet meer soos herfsklere wat jy weet wat warmte het aan hom en diepte. Waar lente het meer helderheid en vrolikheid aan dit. Ek hou baie van. Kyk jou kakebeen, kyk hoe mooi. Ja, mens val die skaduwee op jou kakebeen. Dis crazy. Ja, jou lippe lyk gedefinieer, die kleur lyk baie baie goed. Hierdie pink onder jou, die warm pink lyk amazing. Jou gelaatstrek, jou wange se natuurlike blos lyk amazing, jou oë pop. Ek hou baie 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 van. Sure. Okay, ek gaan een kant sit. Okay. En dan kyk ons. Ja. So hier het ons cool summer. Ook pastelle maar bietjie meer aan die helder kant. Voel jou oë pop. Okay. Jou lippe pop. Maar as ek na al jou features in geheel kyk, die koudheid van dit voel vir my bietjie geïsoleer. Ek kan soek die warmte. Die floaty. Ek kan sien die floaty, nee. So die blou laat jou oë ongelooflik mooi pop, maar floating. Okay, nou as ons van hier na 'n baie warmer palet toe gaan, hier het ons sagte herfs. Ek kan onmiddellik sien hoe my velkleur op lyk bietjie sagter. Ja. So hierdie is baie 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 mooi want dit is baie warm. Maar omdat jou features bietjie meer kontras het, is die lae kontras van hierdie te laag. Ek voel hy dreineer jou bietjie. So as jy gaan make-up aansit en dalk 'n lippie in hierdie palet, gaan dit baie mooi lyk, maar jy soek 'n palet wat effortlessly net mooi lyk. So ek gaan hom hier so hou. Okay, so kom ons kyk gou-gou die sagte herfs teen die warm herfs. So hier is die warm herfs, bietjie hoër kontras en hier sit ons die sagte herfs. So die sagtheid van hierdie is baie mooi. En jou lippe en jou oë pop, maar ek voel jou vel verdwyn bietjie met die sagte kontras. Hierdie is so interessant. Baie beter. Net daai bietjie meer saturation, bietjie meer kontras, bietjie meer helderheid ook van hierdie palet. Ja. So as ons dan die warm lente bysit, kom ons kyk wat gebeur. So warm lente het ook hoër kontras maar meer helderheid. So kom ons kyk. Sure. Okay, so helderheid. Ja, hier is 'n mooi kleur. Of bietjie meer muted. Ek voel die helderheid. Daar's 'n helderheid in jou persoonlikheid, definitief, maar ook in jou gelaatstrekke, 'n openness en 'n brightness wat jy tog wil match met klere, nê? Nee? So hierso het ons meer diepte, meer warm en diepte, baie mooi. Maar hierso, ek voel die helderheid van warm lente. Okay. Okay, interessant. Hierso het ons helder lente. So dis die helderste van die lentes. En as ek nou van hier na hier gaan, voel hierdie vir my te helder. Ja, dis nie kleur die eerste voordat jy. So hy is mooi, want is baie mooi klere by jou, maar jy sien die kleur eerste. Waar hierso voel ek al jou gelaatstrekke, jou hare, jou oë, jou lippe, jou vel en die klere vorm een geheel prentjie. Wat dink jy? Ja, ek gaan met wat jy sê. Jy is die expert hier. Maar as jy nou van die warm lente na die sagte herfs toe gaan, sien jy wat gebeur met jou features? Die warmte is baie mooi by jou, maar hy's baie muted teen hierdie. Daai. Dis asof hy net 'n liggie skyn op jou gesig. Kan dit onmiddellik sien, veral met my lippe en my neus ewe. Ja, die is ook. Ja. So eintlik wat ons moet doen, kom ons sit die warm lente onder en dan die sagte herfs bo. So beautiful, die warmte lyk pragtig by jou. Maar as ons van hier na hier gaan, dis net effortless. So as jy iets in hierdie palet nou gaan aantrek, gaan jy nie voel jy moet make-up aansit nie. Kan jy dit sien? Sure. Hoe voel jy in hierdie klere? Ja, wel, dit is ongewoon vir my. Ek is nie regtig iemand wat hierdie klere noodwendig dra nie eintlik. Ek het soos een kleur van hierdie hempie in my kas, maar verder geen So klere van hierdie in my kas nie. Lente se klere is die klere wat mens die minste of geneig is om te koop, want is amper tussenin klere. Soos turkoois en teal is tussen groen en blou, chartreuse is tussen groen en geel. Hierdie is soos 'n baie warm pink, hy's tussen rooi en pink. Mosterd is nie heeltemal geel nie, maar hy's ook nie bruin nie. En dan koraal is tussen pink. So dis half tussenin klere, maar jou palet het helderder klere, so helderder as hierdie, en dan het hy baie neutrals ook. So ek gaan nou vir jou wys, daar's baie neutrale klere ook wat as jy gemakliker gaan voel in dit, as jy eerder dit wil dra, maar jy gaan nog steeds effortlessly beautiful lyk in dit. Okay, so jy's 'n warm lente. Kyk nou net. Julle kan saamstem dat Kate 'n natuurlike skoonheid het. Kom ons begin met haar grimering. Concealer op die ooglid sal seker maak dat haar oogskadu langer hou. Die klere wat ek gebruik op haar oë is warm en ek speel met bruin, brons en champagne. Kate hou ook nie van 'n dik oogemlyner nie. So ons trek 'n dun lyntjie so naby as moontlik aan die wimpers, sodat ons nie haar ooglidspasie verminder nie. 'n Laagie mascara en vals wimpers laat enige mens sommer dadelik beter voel. Ek gebruik 'n droë olie. Dit sal haar vel bevochtig en voorberei vir die onderlaag. Kate het 'n rooi glans op haar wange en die onderlaag sal dit mooi toemaak sonder om te voel soos 'n masker. Ons gaan warmte in haar gelaat bring met die bronzer en ek wend dit aan op haar wangbeen, haarlyn en kante van haar neus. 'n Tikkie blosser wat by haar kleurseisoen pas, sal haar hele gelaat ophelder. Ek gaan 'n ligte koraalkleur op haar lippe aanwend. Hallo julle, dis weer lekker om julle sitkamer te wees vandag. Kom ons spring sommer in met Kate se hare. Kate het 'n skerp kakebeen met 'n vierkantige gesigvorm, maar as jy kyk na Kate se oë, neus en lippe, is daar sagte features en met dit gaan ons vir haar sagte beach waves doen. Net om bietjie beweging in die hare te kry. En omdat sy lekker lang haar het, kan ons nou lekker speel. As Kate sou wou kort gaan, sal 'n lang bob met 'n kantpaadjie of lekker layered bob met feathered kuif ook mooi lyk by haar. Kate lyk ongelooflik mooi in haar seisoense klere en ek is seker julle almal het iets nuuts geleer en dit geniet saam met ons. Indien jy hierdie episode weer wil gaan kyk, dit sal beskikbaar wees op YouTube. Vir meer raad en inspirasie, gaan volg my gerus op Instagram, Makeup by Annelies. Tot volgende week, totsiens.